het hierdie plantjie by die huis gekom wat sy by die skool gekry het na Jana en die tree span. Vir elke kind by die skool gaan vertel het wat die voordele is van hierdie plantjie. Alhoewel hy klein en eensaam en heeltemal nutteloos lyk, maak hy soveel suurstof soos wat groot bome nie kan maak nie. En so ook, besef ek, kan ons, alhoewel ons dalk mag voel soos hierdie plantjie, suurstof deur gebed te kan maak wat jou verstand te bowe gaan. Jy, soos hierdie plantjie, kan geestelike suurstof maak met jou gebede, ver bo wat jy kan dink of doen. So keep on praying.